Bianca, goeienaand, vertrou, dit gaan goed. Skielik ek kom nou eers terug na jou toe. My dag was ook maar vol en aan die gang gewees. Maar lekker om van jou te hoor en ek vertrou dit gaan goed daar met jou. Ons het 'n bietjie lanklaas gesels. Ek sê altyd vir mense ek hoef nie elke dag jou deurkosyn deur te stap en elke dag met jou te praat om te gee vir mekaar nie. Efesiërs 6:18 sê die Here ons moet bid vir mekaar. En dit wat ek doen, verstaan jy, op die einde van die dag gaan alles in die mense lewe oor jou verhouding met die Here. Jou verhouding met God is die mees belangrikste aspek wat daar is. Jesus Christus, ja, die Here gebruik ons partykeer as 'n instrument om 'n verskil in iemand se lewe te maak en die werk te doen wat hy natuurlik op ons hart lê. Maar dis waar dit bly. Jy's nog steeds die een. Ek kan jou vat tot by die water. Ek kan jou nie maak drink nie. Verstaan jy? En dis wat ek ook vir mense leer. Wat ek wel vir jou wil sê is baie belangrik. Dis hoekom jy jou wapenrustings aantrek. Jy moet onthou volgens die Bybel is jou vyand in gees. Dit verstaan jy al. Jou vyand is 'n gees, Satan en sy bose magte. En dis hoekom ook jy oggend en aand jou wapenrustings aantrek, want dit beskerm natuurlik jou siel en gees teen enige aanvalle van die bose hier buite. Verstaan jy, jy moet deur God se oë na alles kyk as jy dit ook beter verstaan. En as jy Bybel lees, gereeld bid en natuurlik jou wapenrustings aantrek. Nou baie belangrik, die stem van die Here het 'n absolute groot belangrikheid in jou lewe. Want op die einde van die dag moet jy nog steeds met God kan praat. Ja, jy kan baie sataniste, ek het nou die dag gesien, weet baie sataniste wat satanisme tempels so goed oopmaak in Suid-Afrika, weet nou is hulle ewe skielik, nou verander en nou is hulle christene en nou het hulle Here ontmoet en daar gaan hulle aan. Maar ek sê altyd, jy moet pas op vir wolf en skaapklere. Jy moet altyd met die Heilige Gees kan bid en kan praat en vir die Here vra, Here, daai persoon, is hy in suiwerheid en heiligheid? Het hy sy hart vir u werklik gegee of is dit wolf en skaapklere? Kom speel nie net kat en muis met die Christene nie. Want weet jy wat? Ek het in my lewe geleer dat dat bevryding verskriklik kritiek en baie belangrik is. Elkeen van ons het 'n siel, gees en 'n vlees. En dit is baie belangrik. Ek het geen verstaan jy, ek het wat hy doen, wat sy besluit is sy saak. Maar op die einde van die dag moet daai sondes bely word en hy moet bevryding ontvang want toe hy besig is met valse gelowe, met afgodsdienste, dis 'n sonde wat tot die dood lei. Toe hy daai sonde gedoen het, het hy deure oopgemaak vir die Satan om fisies binne hom te lewe. Verstaan jy, daai mense doen baie lelike dinge. Satanisme is baie diep. Ek gaan nou nie alles aan jou openbaar nie, maar wat ek wel vir jou wil sê, hulle hou hulle self besig met gemors. En weet jy wat, hy kan nou omdraai en wolf en skaapklere, ons weet wie is die vader van die leuen. Ons almal weet wie is die vader van die leuen. En so kan hy kom en hy kan baie leuens praat. En weet jy wat, as jy nie God se stem kan hoor nie, jy kan nie met God praat nie, gaan hy vir jou ore aansit. Hoor wat ek vandag vir jou sê. En dis hoekom die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Weet jy, moet onderskei, jy moet by die Here kan hoor. Verstaan jy, as koer dit sê, om anker sê dit, nou sê hierdie satanis so, môre sê hy ander ou so, dan moet jy in jou kamer kan ingaan en jy moet met God kan praat, met hom onderskei, Here, Vader, dit wat Koera praat, of dit wat hy satanis praat, Here, is hy opreg, kom het van u af. En dis hoekom die oordeel, straffe, vergelding kom die Here toe. En die Here sê ook dat enige sonde vergeefbaar, behalwe as jy die Heilige Gees laster. En dis hoekom my ervaring wat ek het vir die 8.5, amper 9 jaar wat ek hierdie werk van die Here doen, is dit baie belangrik dat 'n persoon bevryding ontvang, want toe hy daai sonde doen in vlees, toe hy satan niste aanvolg, toe hy daai sonde pleeg, toe maak hy geestelike deur oop vir Satan om deel van sy lewe te wees. Verstaan jy? En hy kan net sowel in sonde ingebore word, daai persoon. Psalms 51 vers 7 en wat is skrifte daar nog? Exodus 20 vers 2 tot 6 en Levitikus 26 vers 39 tot 42. Dit gaan alles oor die bloedlyne. So hy kon net sowel in sonde ingebore word. En die duiwel kan hom gebruik as 'n vesting om al sy vouwerk te doen. Johannes 8:34 sê die woord, as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van die sonde. Dis wat die woord van God sê. Skielik, ek wil net hierdie hondjie gou laat uitgaan. Skielik, ek vra om verskoning. Ek wil net daai hondjie laat uit. Skielik, ek vra om verskoning dat die hond nou my geplaat hierso. Johannes 8:34, as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van die sonde. So jy's 'n slaaf van Satan.
Alright, Romeine 7:20, as jy sonde doen wat jy nie wil doen, as jy die sonde in jou, wat dit deur jou doen, en ook 1 Johannes 3 vers 4, wat ek vanoggend ook in daai leerstelling gesit het, as jy in sonde lewe, dan ontree jy die wet van God, jy is 'n slaaf van die sonde, jy sê, verstaan jy? Nou, dit is baie belangrik dat jy sal verstaan, dat die persoon moet bevry en ontvang. Onthou, Jesus Christus het self demone uitgedryf. Paulus het self demone en goed uitgedryf. Versta jy, dis alles skriftuurlik. En dis hoekom vir elke aksie en vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. En die persoon kan net sowel deur Satan gebruik word as 'n vesting om sy vuil werk te doen. En omdat Satan baie mense hier buite geestelik blind en doof maak, en baie mense met 'n halwe waarheid bedien deur valse leerstellings en leermeesters, sien hulle hierdie tipe dinge nie geestelik raak nie. Verstaan jy? As een blinde aan 'n blinde lei, val al twee in die gat. En dis hoekom God weet wat 'n persoon het geestelike kettinge aan sy voete. En dis hoekom dit belangrik is dat jy met die stem van die Here kan praat. Jy moet met God, my skape sal die herder se stem kan hoor, sê die Here in sy woord. Gaan lees ook 1 Samuel 12 vers 14, 15. Dit gaan ook oor die stem van die Heilige Gees, om die stem van God te leer. As jy nie met God kan praat, die Bianca, gaan jy jou moontlik noodloop, en God wil jou eindelijk oos sê, en jy gaan hierdie geese, bose, slinkse, perverse aanslagte van Satan, gaan jy nie sien kom nie, en dis ook nou kom hierdie ou, kom ons sê, hy is vals hierdie ou, hy is 'n leenaar, dan sê hy vir almal, nee, weet jy wat, hy is die stigter van die eerste Satanis kerk binnen Suid-Afrika, nou kom hy, en hy draai om en hy sê, weet jy wat, nee man, ek het nou vir Jesus Christus ontmoet, sorry man, en weet jy wat, ek het nou bekeer, ek gaan nou terugdraai na die Here toe, ek sê nie, ek het nie met die Here gepraat daaroor, ek het nog nie gebid daaroor nie, maar ek kan vandag vir jou sê, as daai persoon die bevryding ontvang, jy is Satan in hom, en hy gaan baie mense ore aan sit. Hoor wat ek vandag vir jou sê, ek werk hier van gister af in hierdie werk, nie voor die Heilige Gees vir my, en my ore, en my gees, en my hart, vir my staf en bevestig, dat hy persoon verlos en vry gemaakt word, dier die Here homself nie, of dat hy gegaan het vir bevryding, wat hy siel, gees, vlees, verstand en hart, verlos en vry gemaakt is nie, sal ek in die persoon, sal ek 100% weet met wie ek werk. Dan Satan in hom, dis Satan wat dier ons spreek, en jy kan absoluut geen woord, wat in sy mond uitkom, opreg aanvaar nie, ok, baie belangrik, jy kan dit nie glo nie, want ons almal weet wie die vader van die leen is, en dit is ook vandag vir jy sê, jy moet wakker wees, in hierdie game, moet jy baie, baie wakker wees, vir alles jy in hierdie dieptes inbeweeg, vir mense wat nie met die Here verhouding, wat die Here 'n baksteen is, wat Jesus Christus vir 'n baksteen, het geen persoonlike verhouding met die Here nie, daai type ouens kom sit vir daai mense groot, groot ore aan, hoor wat ek vir jy sê, want vir baie mense het Christenskap in 'n godsdienstige ritueel geword, verstaan jy, dis 'n dooie godsdienst, jy moet met die Here verhouding, as jy die geest van God ontvang, moet jy die stem van die Here ook kan hoor, en die Here vertrou dat hy deur woord en daad, deur die Bybel baie krachtig met jou sal spreek, en jou die pad sal aanwys, dis hoekom die Bybel is die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad, maar jy moet ook met die stem kan met die Here praat, en het staaf bevestig, en hoor wat die Here vir jou sê, baie belangrik, maar ja, wees maar waaksaam, wees wakker, en nie net altyd alles glo wat jy sien en hoor nie, staaf altyd alles en bevestig alles met die stem van die Heilige Gees voor jy uit die boot uit klim, het help jy wil 5 of 10 tree op die water hardkoop, dan besef jy, jy het fout gemaak of jy twyfel, of jy terug hardkoop boot toe nie, want dan gaan jy sink en jy gaan jou moontlik verdrink, jy moet 100% staan in die keuses en die besluite wat jy maak en nooit agter toe kyk, jy nooit positief wees, gereeld doen wat jou geleer is, gereeld jou sonneblys doen, gereelde nuwe wapenrustings aantrek, lewe naby die Here, gereeld sonneblyne doen, nuwe wapenrusting, sorg dat jy naby aan die Here, lees jou Bybel, bid elke dag, lewe naby die Here en sorg dat hy op die troonstoel van jou hart sit, elke dag van jou lewe en loof en prys hom in goeie en in slegte dae natuurlik. Maar luister Bianca, 'n baie baie mooi aand daar. Dankie vir die inloer en ja, mag die Here se seën en vrede oor jou wees, en mag sy perfekte wil natuurlik ook in jou lewe geskied, en mag sy perfekte wil natuurlik, ja, in jou lewe geskied, en mag hy ook jou hart aanraak, en ja, vrede daar, ons gesels gou-gou weer, dankie vir die inloer, hoor, ons praat weer, bye-bye.